Hebreërs 11 vers 1 sê: "Wat is geloof dan? Dit is 'n vaste versekering dat die dinge waarna ons uitsien, inderdaad sal gebeur. Dit is die bewys dat God die dinge wat ons nog nie kan sien nie, waar sal maak." Geloof is so 'n klein woord en tog bepaal dit my en jou hele lewe. Elke besluit wat jy neem, vloei uit dit wat ons glo. As ek en jy glo God is wie hy sê is, dan weet ek my naam is in die palm van die hemelse koning se hand geskryf en dat ek meer geliefd is as wat ek moontlik ooit kan verstaan. Ek weet dan dat maak nie saak wat my omstandighede is nie. Dit gaan nie verander nie. As ek glo Jesus het vir my kom sterf, dan weet ek my sondes is vergewe en ek kan nou in verhouding met Jesus staan. En weet ek kan nou sy teenwoordigheid beleef. Maak nie saak of ek perfek is of nie. Geloof veroorsaak hoop. Nie in ons eie vermoë om te kan vertrou nie, maar eerder in wie ons vertroue sit. Omdat ons weet dat God is die een wat daardie dinge wat ons nog nie kan sien nie, sal waar maak.